mense. En vandag gesels ons met hom oor die kuns van herhaling, hoe duisende herhalings 'n enkele perfekte oomblik bou. Baie welkom by die Ranties nuus vandag, meneer. Dankie, Lente. Meneer, het meneer enige raad vir iemand wat iets in atletiek wil bereik? Ja, ek glo dat 'n mens in atletiek enige sukses kan bereik, maar dan moet jy bereid wees om baie hard te werk. Atletiek is ongelukkig 'n alleensport. Jy het baie keer maar net jouself en jou afrigter, so dis baie belangrik dat 'n mens met selfdissipline het en atlete moet baie ure op hulle eie spandeer om hard te oefen. Maar as jy daai tyd kan insit, kan jy verseker baie sukses behaal. Ek stem baie saam met meneer. Meneer, het meneer al in internasionale wedlope deelgeneem? Yes, ek was bevoorreg geweest om 'n paar keer in Europa te gaan hardloop. My gunsteling was die binnenshuis atletiek byeenkomste, maar ek is ook 'n paar keer in Europa in die somer geweest waar ek aan die buite atletiek byeenkomste deelgeneem het en die hele Europa vol gereis het, so dit was vir my baie lekker geweest. Ongeveer hoeveel kilometer dink meneer het meneer al gehardloop? Wel, soos ek vir jou gesê het, ek dink dis naby omtrent amper aan 100 000 kilometer. As 'n mens maar al die jare wat ek gehardloop het in ag moet neem, so dis 'n paar kilos wat ek al gedoen het, ja. Dis baie kilometers, meneer. Het meneer soos enige raad vir kinders wat lang afstande atlete wil word? Langafstand oefening is bietjie anders as nalope. Dit verg maar dat jy bietjie ekstra afstande moet insit wanneer jy oefen. Hulle oefen ook baie keer heeltemal anders as wat ons naaloopatlete oefen. So vir hulle is dit belangrik dat hulle baie moet werk aan hulle fiksheid en hulle uithou vermoë en dan ook vir die spesifieke item waaraan hulle deelneem. So as jy nou byvoorbeeld 'n 800 meter atleet is, werk hulle weer heeltemal anders aan oefeninge as 'n 1500 meter atleet, maar hierdie ouens werk baie meer aan afstand omdat hulle fiks moet wees vir die afstand wat hulle in deelneem. En vir kortafstandatlete? Kortafstandatlete, ons fokus baie met my ouens fokus baie op tegniek, hoe jy moet mooi hardloop, want as jy mooie tegniek het, kan jy baie vinnig hardloop. Eksplosiewe krag is baie belangrik, so ons werk baie aan dit en dan spoedwerk is die heel belangrikste ding. So ons atlete oefen baie aan spoedwerk om seker te maak hulle is vinnig genoeg. Baie dankie, meneer, dat meneer hierdie podcast saam met my kon doen het. Meneer moet 'n wonderlike dag hê. Dankie, Lente, ek waardeer dit, hoor. Dankie, meneer.